Môre Skalk, Kobus, jy kan my onthou. Ons het hierso vir jou 'n Cehisa Braaiko edging masjien, baie eenvoudige masjien. Natuurlik is die masjien aangeskakel, besig om warm te word. Ons kan jou wys hierso waar sy temperatuur sit. Natuurlik is die masjien aangeskakel. Jy kan sien it's going to working temperature. Die masjien word daarso jou heaters aangeskakel, jou trimmers en dan jou top en bottom. Die minuut wanneer hy gaan sê ready, dan druk 'n mens net aan. Jy gaan nou sien wanneer hy op temperatuur kom. Ek kan jou so lank wys hoe sit ons die edging in. Ook baie eenvoudig. Gaan agter die rollertjie. Onder die guide. Just to guide the edging through. So sien dan stop jou edging in die middel van jou roller. Daai sal dan jou pick-up punt wees. Daar is jou pick-up punt in die middel van die roller. Natuurlik eenvoudig met 'n baie sterk gelatine. Met jou glue pot. So ek sê die masjien is baie eenvoudig. Jy het jou front, jou back trimmer, jou top en jou bottom. En dis dit. Niks fancy, niks moeilik. Baie eenvoudige masjien om te werk. Ek gaan 'n paar borde vir jou deursit dat jy die werking kan sien en ek glo jy sal gelukkig wees met hierdie masjien. Ja, ons is amper op temperatuur. Dit is net so klein rukkie wag. Kyk. So jy kan sien, is besig om warm te word. Hy gaan rondom 180 grade behoort hy reg te wees. Jy sal sien die skerm sal vir jou wys hy's op pause. Dan gaan ek jou wys wanneer ons hom aanskakel, dan gaan hy vir jou sê production ready, dan begin die masjien te loop. Basies hoekom hy nou so is, van die masjien aanskakel en jy gebruik hom nie, gaan hy in 'n idle mode in. Natuurlik om jou elemente te beskerm. So hy sal nou sy temperatuur bereik en dan kan ons vir jou 'n paar borde weer sit. Pause, says it's ready. Production, starts up. Valve running. Okay. We can go. Okay.
Okay, once more. Close up. Okay, all good.